Baie welkom vandag by Kruiskyk. En dit is weer vir my lekker om vir pastoor Wally Skols hier by ons te. Ons het so lekker gesels, ek het gesê asseblief Wally nog 'n keer. So, pastoor Wally is besig met baie dinge, jy is besig met die besigheidswêreld en met die onderwys. Jy het 'n koffieshop en jy het 'n tent en jy het wat alles, waarom is jy alles besig? Wel, jy weet, ek glo met my hele hart Frans oor dat, jy weet, baie keer as mense na die bediening kyk, sê hulle, dis 'n sekere plek, dis 'n sekere tyd, en dis 'n sekere ou. Maar wie was eintlik die bediening? Die bediening is nie, wel, die plek en die tyd, is dit by daai kerk, hoe laat begin die diens, 6 uur, daai goed is belangrik, want jy moet weet, hoe laat moet jy waar wees. Maar die bediening is nie, het jy 'n kansel, het ek 'n pulpit, en was ek by 'n teologiese skool, hoe baie weet ek nie. It's not how much you know. It is your intimate union with the one who knows you better than you know yourself. So, ministry is not about a place and a time. It's about a heart and about a flow. En dis hoekom jy uitleef. Dit gaan oor 'n hart en dit gaan oor 'n vloei. So vir ons is die bediening, Frans, was nie, jy weet, ons bedien op Sondag nie. Bediening gebeur enige tyd die hele tyd, wanneer jy met mense te doen het. Wanneer jy met mense te doen het. God sê vir Moses, trek die skoene van jou voete af, want die plek waarop jy staan is heilige grond. Hy is daar ergens in die Middelooste, ek weet nie waar nie. Moses het nie daar 'n tentpenne gesit met 'n vlaggie gesê, hierdie plek is heilige grond, hier kom ek sê vir jou wat heilige grond is. God says to Moses, take off the shoes of your feet, because the place where you're standing is holy ground. Why was that holy ground? Because, Franso, because right there God began to speak to him about God's people. Amen. About people going to fetch people that have a slavery lifestyle. Whether it is the slavery of sin, whether it is the slavery of depression, whether it's the slavery of lies and all kinds of nonsense, maar mense is in gevangenskap. Jesus, toe hy aarde toe gekom het, toe dink die klomp Jode, Jesus nou, hy, as dit die seun van Dawid is, dan ek onthou, Dawid het al die ouens om ons, al ons vyande verslaan. Hy het geweet hoe om 'n slingerveld te werk. Hy gaan elke probleem wat ons hier het, gaan uit. So, Jesus het nie gekom vir die probleme daar nie. Jesus het gekom vir die probleem hierso. Hy het nie gekom om met die Romeinse Ryk af te reken nie. Jesus het gekom om met sonde af te reken. Amen. Die gevangenskap hier binne. En dit wou die Here breek. En ek sê vir jou, en ek vra ons wat, dis my so exciting, is dat wanneer ons waarlik met Jesus Christus 'n ontmoeting gehad het, en daar begin 'n werklike verhouding, iets wat jou trek, nie jy wat God probeer trek, en sê, Here, kom help my toch net, met hierdie probleme, wanneer gaan jy nou kom, en ek het so lang gewag, en ek het al so baie gebid, en ek het al selfs breakfast geskiep, en ek ons gesê, ek moet vas, en ek moet hierdie ding doen, en die ding, en ek het toe, is breakfast, middag eet, en aand eet, en dat ek hier, ek het 'n lang lys van dinge gedoen, wanneer gaan jy nou bietjie neerkom vir my, God is nou in a come through for me, this week, dan ek gee die Here nog een week, en as ek klaar. Nee, jy weet, die type ding, hy sê, no, it is not about where I'm trying to put God into my world. He saved you. He came into your world and showed you the wonder of his kindness and his mercy. But after a while, being in your world, God started to nudge you and say, listen, I now saved you. But don't you think your world is too small? Let me take you over to my world. En dan begin God jou trek na sy wêreld toe, waar dit nie meer gaan oor al jou needs en jou wants nie, waar God met jou begin praat oor jou purpose. Where you no longer pray from your problem, but you start to pray from your purpose. Wow. Want dat is roepingsbewustheid. Yeah. En wanneer daai roepingsbewustheid kom, Frans, dan kom jy achter my geslag. Weet jy, bediening vloei die hele tyd uit my uit, wanneer ek met mense te doen het, want wanneer ek met mense, wanneer jy voor 'n mens staan, staan jy op heilige grond. En dis vir elkeen van ons. Dis nie net vir die pastoor, dis vir elkeen van ons. Dis juist vir dit, want die bedoeling van die vyfvoudige bediening was om die heiliges. Yes. Wat is 'n heilige? Dit gaan nie ou wat niks fout maak nie. Dis 'n ou wat ja gesê het vir God se plan vir sy lewe. Want heilig beteken to be set apart. God saved you and he saved you so that he could use you. Frans, hier is 'n verstommende skrif in die Bybel. 2 Timoteus 1 vers 9, 2 Timothy chapter 1 verse 9, which says, God, who saved us and called us, not according to our own good works, but according to his grace, which he gave to us in Christ before time began. God saved us and called us. So you can't say yes to salvation and not also say yes to the calling. So saam met die redding, hy wat ons gered het
en geroep het met de heilige roeping. So God roep jou na jou gered het, want hy wil iets binnen in jou laat losbreek. Dan wil hy dit laat uitvloei, want hy wat in my glo, soos die skrif sê, nie soos die dominee sê nie, nie soos ons godsdienst traditie sê nie, maar soos die skrif sê, uit sy binneste uit, sal daar vloei, een stroom van levende water. Amen. En dis waar we gaan Frans, so, ons doen een koffieshop, een boekshop, een giftshop, dan is my vrou, sy is, man, what a great moment in my life when I met my wife. She's such a servant. Sy is een onderwijzeres by een school. Ons het een privaat school onder die bediening met die naam van Hamakom Privaat School. En daar gee sy klas. En die middag het sy privaat wiskunde school. Dan hardloop ons ook gasthuis met 31 gastekamers. En liewe aarde. So ons is bezig, want ons het besef dat dit wat God kom doen hier binnen, is sterker as al ons verskonings. Oor hoekom ons, dink ons moet dit doen, en ons wil so graag ons privaat tyd in my personal space, my personal time, but when you have encountered the wonder and the brightness of the love of Christ, and it enters on the inside, sê Paulus, hy sê, die liefde van Christus dring my, dan kom maar so een passie vir mense, en oral waar jy kom, is daar iets, daar is een geleentheid, daar is een oomblik, we are surrounded by opportunities, en dan begin die Here met jou praat daar, en voor jy kan kyk, begin mense iemand sien, wat gedryf word, deur God, want dis wat die Here in ons wêreld, vir elkeen van ons wil doen, Frans, hy wil een drywing losmaak, wat sterker is, as al jou tekortkominge, en al jou verskonings oorhoekom, God's gonna use you, not according to what you think, your dedication, or your skill, or your background. God will use you according to your design. God het een ontwerp hier binnen gesit, nee, en hy gaan uit die ontwerp uit, he's gonna use the anointing to make what he wants to happen in your life. Die salving wat God vir elke mens gegee het, in Johannes 2 vers 20, julle die salving van die Heilige, en weet alles, alles wat het doen het met jou toekomst. Alles wat het doen het met wat jy moet doen vir God, lê binnen die salving, en hy salving lê binnen in jou, en nou kom God en hy skud jou wêreld, want hy wil die seël breek, wat boop die salving is, binnen die container, en hy wil die content uit die container uithaal, en skielik kom die salving, en die woord sê die salving breek in jou, en nou word het die makkelijkste ding, om die meeste te doen, nog meer vir God te doen, as wat jy ooit gedoen het, maar met Godse kracht. As jy dit met sy kracht doen, dan sê jy, Jesus, jy is ook moeg, jy het nou 3 keer na mekaar bedien, jy was daar laas week, hierdie week, jy sê, Jesus, mense, ek kan nie slaap, ek is so vol van die energie, van die salving, dit maak nog alles jy binnen kan so verstaan, jy. You have lived such a satisfied life. Dat is niks lekkerder as dit. Wat is die koninkryk? Bevredigend is, die koninkryk maak jou, yes, dat niks om jou, jou kan terughou om dit te gaan doen, en dat die plek toe te gaan, waar God jou wil gebruik, en as jy nie gebruik vir ons, van allemaal van ons, jy weet, een mens' destiny, waar daar word baie gepraat oor destiny, you know, God's contribution to your future, there's your destiny, but in your destiny, you will have to engage the many assignments of your life. And in every different season of your life, God will bring an assignment. And in that assignment, God will draw you into the anointing. And the anointing will cause you to walk to the greatness of Christ. Amen. Wow. Vertel gou vir ons bietjie van die rooi en die blauw en die wat so so is. Yes man, ek so, jy weet, hier is Petrus en Johannes en Jakobus. Oh, ek wil nie daar gaan nie, we don't have time for it. But ek wil nie so, let's touch net. So iets sê dat elke mens, het binnen homself, wat God daar gesit het, jy mag dit miskien nie weet nie, binnen jou is daar 3 zones, dis die blauw zone, die rooi zone, en die groen zone. Nou wat is die blauw zone? Nou kyk, as jy ook kyk na die hemel, dan sien jy blauw, en dit het niks met die blauw beleid te van, en ek wens jy dat dit sê, okay? Hey. In die kaap is dit dan blauw en wit, nee, maar wanneer jy as een mens, ons praat oor die blauw zone, wanneer jy as een mens opkyk na die blauw hemel, dan sonder dat jy jouself kan keer, wanneer jy opkyk dan, kom daar hoop, en daar kom verwagting. Die blou zone verteenwoordig, it represents the dream zone of God, that he has placed on the inside of every human being. Of het een wit mens is, een swart mens, of het een kleerling is, of het een Pakistani is, weet jy, of het een ou is in Rusland, God het alle mense gemaakt, en allemaal is sy eiendom, en hy het ons hier die geleentheid op die aarde gegee,
om uit ons soevereiniteit, want ons is in sy beeld gemaakt, en God is een soevereine God, en hy wil hê met uit jou soevereiniteit, moet jy iets hoor, en self besluit, I want to know this incredible God, en hierdie blou zone, kom, kind van God, laat ek vir jou sê, dis wat God vir jou een kapasiteit gegee het, om te droom oor die lewe, om te droom oor die huwelik, om te droom oor besigheid, om te droom oor die bediening, en jy loop met hierdie blou zone rond binnen in jou, en wanneer jy nuwe mense ontmoet, dan, sonder dat jy het achterkom, begin die blou zone in die persoon, gered of ongered, die blou zone binnen om waar hy droom oor dinge, begin hy praat uit die blou zone, en jy ook, en wanneer jy begin saam praat, dan begin ons saam droom, dis wanneer mense kom en sê, hoor jy so maar, kom ons doen iets saam, in besigheid, kom ons doen iets saam, en wat het ook al is, een of ander organisatie, in die sociale omgeving, of in die kerkwereld, dit is not matter, die achtergrond is nie belangrijk nie, die belangrike ding is om te droom, because the future, the capacity, the calling, the opportunity, the wonder of dreaming, as een mens ophou om te droom, dan jy opgehou om te lewe, en dis wat ons dan, wat ons sê François, dan begin ons praat oor visie, dan begin ons sê, jes maar, as iets binnen hierdie ou wat praat met iets binnen in my, en nie lang aan na nie, dan begin ons een of ander fondatie le, sekere waardestelsels, waaruit ons kan sê, maar ek kan hierdie persoon vertrouw, dan begin daai droom nou visie word, en dan begin een sekere structuur kom, dan begin nou een strategie kom, nou begin ons vir die ding woorde gee, nou begin ons sê, writer, man, kom ons gaan vat Afrika vir Jesus, of kom ons vat Pretoria vir Jesus, man, of kom ons vat sommer net my family vir Jesus, ne, waar jy ook al is, dan gaan ons nou uit die blauw fase uit, wanneer die ding nou moet, kyk, want as hy droom in die lig hang, ne, want ons kyk ons nou op, is blauw, hy is nou hier, Josef het gedroom, waar het Josef gedroom? Jy onthou die story van Josef? Josef het in sy bed gelê en droom, hy het die droom gekry terwyl hy geslaap het, hoe makkelijk is dit nou? Maar is makkelijk om te droom by die huis, maar hy kan nog niks doen, as die droom nie afkom aarde toe, en as die droom nie een gestalte aanneem, en een baadjie aantrek nie, so dinge moet nou begin werk, en dis wanneer ons uit die blauw zone, binnen in die rooi zone begin inbeweeg, want elke mens, ek en u, het nie net die blauw zone, ons het nie net die kapasiteit om te droom nie, nou moet ons ook na die rooi zone toe gaan, dis nou nie meer jou kapasiteit om te sien nie, dis nou jou verantwoordelikheid om op te tree, en die droom wat in die hemel hang, of wat bokant jou kop is, af te bring en onder jou voete te sit, sodat jy iemand kan wees, wat een nalatenskap hier in Suid-Afrika kan los vir die volgende geslagte, iets wat waardig is, wat die salwing en die lieflike, wonderskone naam van Jesus Christus verheerlik, wat die inhoud van Godse gerechtigheid en van Godse waarheid dra, iets wat ons mee kan sê, jes, maar daarmee wil ek associeer, daarmee wil ek identificeer, jy en ek wil toch so iets nalat, meer as geld en eiendom en net dinge wat ons vir ons kinders gee, ons is vir hulle iets gee, wat hulle op trots kan wees, binnen hulle mens wees, nou kom die rooi zone, nou moet ons die droom maak werk, en dus ook om Josef ook deurgegaan het, wat hy deurgegaan het, skielik is daar konflik, en is konflik met broers, dis die rooi zone, dinge werk nie uit, soos wat ek gedink het, gaan uitwerk nie, my droom is incredible, now the red zone is the conflict zone, waar jy een ding sien, uit jou oogpunt, uit jou hoekheid, uit jou angle uit, want hoe kan een man verkeerd wees, as hy recht is, jy weet, en hoe kan ek nou verkeerd wees, want ek sta nou hier so by die rechte plek, jy sien, maar allemaal van ons het een sekere waarheid, maar jou waarheid wat waar is, is net een gedeelte van die groot prentjie, en nou wil die Here mense in die span sit, jy sien, die rooi zone gaan oor die span, want nou het ek een span nodig, ek het mense nodig saam met my, om uitdrukking en inhoud en gestalte te gee aan die droom, en daarom moet ek nou die vermoë ontwikkel in my leierskap, moet ek myself na een plek toe vat, wat nie vir my gemakkelijk is nie, want ek sien nie die ding so nie, dis nie hoe dit werk nie, in jou wereld, maar nou trek God jou in een groter wereld in, en nou moet ek as een leier kan leer, om met moeilike mense te werk, sterk mense te werk, and instead of becoming intimidated
by the strength of strong leaders to see the wonder of divine diversity. Because when we are different, God made us different so that in our difference, when we have the character to stay together in the plan and purpose and dream of God, then our difference will become the corporate strength of that which is stronger than an individual. Because what God wants to do, what God wants to say, He will say it through more than one man. No matter how anointed or how gifted that man is, ons moet leer om dan die span in te trek. En in die spanwerking moet allemaal van ons dan leer om naar die middel toe te gaan. Al hou jy met jou een hand in jou hoek vast, want dis wie jy is. Dis hoe jy dit sien. Moet jy nou met jou ander hand begin uitreik naar die middelplek, because Jesus is at the center. And when different leaders can come to the center and they can stay and stand, behold, how good and how pleasant it is where the brethren gather together, no, meet together, dwell together. So we have to come to the center and we have to put our heels in and make a quality decision. We're not going to give up on one another just because we don't agree. Because if we can stand in that place of dwelling together, then God is going to give us the solution that God will take certain things from different perspectives, because the breakthrough point is always and only right at the center. En die oomblik as ons by die middelpunt kan bly en jy kan sê, I will lay down myself. God, how do you see it? And even if you don't get your answer right now, en selfs al vir jy is, ek kan die ou nie meer handle nie, but God has put him next to you. Maar hy is te anders as ek. God het hom juist langs jou gesit, want in sy andersheid wil God een volkomenheid bring, want hy wil jou kalibreer, en hy wil jou balanceer, en hy wil jou wys wat hy uit een ander hoek uit wil bring binnen jou, wat jou een ander perspektief gegee, jou naar die next level toe gaan vat, en skielik sien jy een wyd uitgesprekte land, en skielik sien jy geleenthede, en daar's 'n geleentheid, jy skielik sien die dinge wat ek nooit kon sien en hoor nie, en as mense in jou wereld, wat jy aan die begin, sou jy lankal self uitgehaal het, en daar beweeg ons uit die rooi zone, die konflik zone, na die groen zone, wat uit die aard van die saak, praat van die groei, die bonatuurlijke, exponentiële groei, wat God bring in bezigheid, of in jou huwelik, of in jou kinders, of in die politiek, if we can trust God, and we can be humble, because God gives grace to the humble, and you will not stay at the center until you learn how to be humble. God said to me one time, the day you learn what humility is the day I will show you what victory is. Wow. So, eindelijk wat jy vir ons sê, Willie, is, ons moet hierdie droom wat God in ons hart geplaas het, moet ons gryp, ons moet het weet. Met jou hele wese. Maar dan moet ons ook wees, want as hy vir my een droom gegeef, my mense rondom my met hierdie droom. As jy die droom gryp, moet jy die mense ook gryp. Maar as ek dit deurdruk, en as ek in Godse koninkryk diversiteit kan omarm, sure, dan kom die groei. Dan kom die groei, maar dan kom ook die uitdagings. Yes. Want dan kom die dinge wat nie vir jou aanvaardbaar is, of lekker is, of is nie jou oortuiging nie, dan moet jy in jouself vir die Here gaan sê, Here, ek sien dit nie, help me to get through this. En dan begin God jou expand, bam, dan begin jou expand, en soos jou kapasiteit verruim, ne, dan begin die droom sy volle potentiaal uiteindelik binnen in jou wereld, binnen in jou persoon, en binnen in jou leierskap, begin dit dan uiteindelik naar die plek te gaan, waar God dit altyd bestem het om te gaan. Ek wil vir jou vandag vra, moet nooit ophou om te streven na die volgende vlak van leierskap nie. Maxwell het hierdie mooie ding wat hy sê, the law of the lid, jy kan nie hoër gaan as tot daar waar jy gegroei het nie. So, lig die deksel een bietjie hoër, dan kan jy hoër gaan. Lig die deksel, en hoër jy groei, hoër kan jy die mense saam met jou vat. Ons het 'n roeping van die Here om as leiers 'n verskil vir God in sy koninkryk en in hierdie wêreld te maak. Wally, voordat ons loop, bless net die mense asseblief. Net daar waar jy sit wil ek graag vir jou bid. Vader in die hemel, ek vra u reg nou, dat u uit die hemel uit, u hand sal kom laat rus, en dat u diep in die hart van elkeen wat nou na my kyk, Here, dat u oortuiging, Here, en u warmte, Here, en u liefde
En Here, dat jy geloof in hulle harte laat opspring, sodat elkeen, Here, wat my stem hoor, nou sal weet, dinge gaan okay wees, dinge gaan regkom, en reg op hierdie oomblik, Here, vertrou ek U, Vader, ek maak my hart oop, as dit jy is, en jy hoor die Here se stem, dat jy nou vir hom sal sê, Here, ek staan vandag op, uit al my donker ervarings, Here, uit al my mislukkings, Here, al die dinge wat ek verkeerd gedoen het, Here, die goed waarmee ek sukkel, die dinge, Here, wat vir my sê, ek is nie goed genoeg nie, al daar die dinge, word soos mis voor die son, want ek staan voor die glansryke, wonderskone liefde en vermoë van die lewende God, wat my van die begin af geken het, en wat my geroep het, met die ewige liefde, en die God wat my daai tyd gered het, red my vandag, hy red my môre, en hy gee my sy krag, sy Heilige Gees, sy geloof, wat vir my sê vandag in my hart, ek kan dit doen, want ek is tot staat, alles in staat, deur Christus wat my krag gee. Here, U help my vandag, dat ek nie meer na myself sal kyk, om my oorwinnings en my suksesfaktor daartoe hoef te stel nie. Maar Here, ek kyk na Christus binne my. Help my vandag, Vader, om die verskil te kan sien en die genade te kan ervaar om in U oorwinning, my oorwinning, vir my wêreld te kan vasmaak in die kragtige naam van Jesus Christus, die Seun van God. Amen. Amen. Holy name.
come. Now is the time to worship. Come now. Come. Now is the time to give your heart. Come now. Come. Just as you are to worship. Just come as you are. Come. Just as you are before your God. Come. Let's sing it out. One day. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for come.